Moord in die Pastorie deur Agatha Christie. 'N opname deur praag.co.za. Gelees deur Dan Rood. Hoofstuk 27. Griselda en Daantjie was nog nie terug nie. Ek was eintlik saam met mevrou Morkel geloop en hulle gaan haal het. Terwyl ek nog in die gang staan en dink of ek nie sal teruggaan om hulle te haal nie, het die deurklok skielik gelui. Ek het nader geloop. Daar was 'n brief in die bussie en daar ek gedink het, dit was die rede waarom die klok gelui het, het ek dit uitgehaal. Net toe ek hiermee besig was, het die klok weer gelui en ek het die brief vinnig in my sak gesteek en die deur oopgemaak. Dit was kaptein Michaud. Goeienaand, eerwaarde. Ek is op pad huis toe van buite af en ek het gedink ek sal gou 'n oomblikkie inloer. Dis koud en u het ander dag hier 'n besondere goeie wyn gehad. Al te gaaf, kom binne, sê ek en bring hom na die studeerkamer. Toe ek met 'n wynkraffie en glase terugkom, staan hy in die middel van die vertrek sy hande en wryf met sy voete ver van mekaar. Ek het 'n brokkie nuus vir u, verbasendste ding wat u ooit gehoor het. Maar eers wil ek graag hoor hoe dinge hier staan. Nog van die ou dames wat soos jaghonde op die spoor is. Hulle vaar nie so sleg nie, sê ek. Minstens een van hulle dink dat sy op die regte spoor is. Ons vriendin mevrou Morkel, skat ek. Ons vriendin mevrou Morkel. Vrouens soos sy dink altyd dat hulle alles weet, sê kaptein Michaud, en hy proe aan die wyn. Uitstekend. U gesondheid. Miskien is dit oorbodig om te vra, sê ek, maar ek wonder of iemand die visverkoper sy jong ondervra het. As die moordenaar by die voordeur uitgegaan het, so meen ek, dan kon hy hom miskien gesien het. O ja, slegs het hom onder hande gehad, maar hy het niemand gesien nie. Die moordenaar sou ook nie so oop en bloot uitgestap het nie. Hier is baie skuilplek vir die pastorie en hy sou beslis eers rondgekyk het. Die jong gaan gewoonlik na die pastorie, na Dr. Hardik en dan na mevrou Gordon Price. Dis doodmaklik om hom te ontwyk. Ja, sê ek. Dit sou maklik genoeg gewees het. As daardie vent Archer dit gedoen het, sou hy hom bepaald nie deur die visklonkie of enige ander persoon laat sien dit nie. Hy is wilddief en 'n fyn sluiper. Verdink julle dan regtig vir Archer? Wel, soos jy weet, het Ras 'n wrok teen Archer gehad. Daar was bittere vyandskap tussen hulle en Ras was verskriklik streng. Ja, hy het geen genade betoon nie, sê ek. Daar is 'n rukkie stilte en toe vra ek, nou kaptein, wat is die verbasende nuus wat jy beloof het? Dit is verrassend. Jy weet van die brief wat Ras besig was om te skryf toe hy vermoor is. Ja, ons het 'n handskrifdeskundige geraadpleeg om vas te stel of die 620 deur iemand anders geskryf is. Ons het natuurlik voorbeelde van Ras se handskrif saamgestuur. En weet u wat die uitspraak is? Daardie brief is glad nie deur Ras geskryf nie. U bedoel dis 'n vervalsing? Ja, dis 'n vervalsing. Hulle dink dat die 620 weer in 'n ander handskrif is, maar hulle is nie seker nie. Die opskrif is in 'n ander soort ink, maar die brief self is 'n vervalsing. Ras het dit nie geskryf nie. Is hulle seker? Wel, hulle is so seker as wat deskundiges ooit kan wees. U weet hoe deskundiges is, maar hulle is seker. Verbasend, sê ek. Toe skiet iets my te binne en ek sê, maar kyk, dit val my by dat mevrou Ras gesê het dat dit glad nie na haar man se handskrif lyk nie. En ek het daar geen notisie van geneem nie. So? Ek het gedink dis maar 'n onsinnige aanmerking van 'n vrou. As daar een ding op aarde seker gelyk het, dan was dit dat Ras daardie brief geskryf het. Ons staan mekaar 'n rukkie in stilte en aankyk. Dis tog en aardig, sê ek. Mevrou Morkel het net vanaand nog gesê dat daar iets met daardie brief nie in die haak is nie. Ah, die vervlakste vrou. As sy die moord self gepleeg het, kon sy daar niks meer van geweet het nie. Op daardie tydstip het die telefoon gelui.
Daar bestaan een aardige soort sielkunde in verband met die telefoonklok. Hy het net aanhoudend gelui. Ek het nader geloop en die spreekbuis opgetel. Die pastorie hier, sê ek, wie praat? Toe hoor ek 'n snaakse, fyn en hoë stem sê, ek wil beken, o Vader, ek wil beken. Hallo, sê ek, hallo, julle het my afgesluit. Watter nommer was dit? 'N Flou stem het geantwoord dat hy nie weet nie, en verder gesê dat hy jammer is dat ek lastig geval is. Ek het die spreekbuis neergesit en na Michelle gedraai. Jy het op 'n keer gesê dat jy sou mal word as daar nog iemand sou beken dat hy die moord gepleeg het, sê ek. Wel, dit was iemand wat wou beken. Die sentrale het ons afgesluit. Michelle gaan vinnig na die telefoon. Ek sal met hulle praat, sê hy. Goed, sê ek, miskien kan jy iets uitrig. Ek sal dit aan jou oorlaat. Ek gaan uit. Ek dink ek ken daardie stem.